Hi vriende, welkom by SSL. Hier is net 'n vinnige aankondiging. Ons is aan die einde van die jaar gekom, ook aan die einde van die les. Hierdie sabbat wat nou kom, 25 Desember, sal die laaste bespreking van die jaar se les wees en dan begin ons met sabbatmiddag met les 1 van 2022. Wel vir 2022 die eerste kwartaal. Beoog ons, en dit is 'n uitdaging, om elke oggend 6:00 die les regstreeks live op ons YouTube-blad uit te saai en dan ook te deel op ons Facebook-blad. Ons nooi u om saam met ons te kom elke oggend vir oggendmanna waar elke dag se lesie bespreek word. Eerskomende Sondag, die 26 Desember, 6:00 die oggend sal die eerste bespreking wees waar Sondag se les bespreek gaan word. Maandagoggend 6:00, Maandag se les bespreek gaan word en so voort. Sabbatmiddag sal die inleiding van die les opgesit word op ons Facebookblad en ook op ons YouTubeblad. Ons nooi asseblief, kom gesels saam met ons, kom deel saam met ons elke oggend 6:00 en as jy 6:00 mis, sal het nog steeds daarso beskikbaar wees op ons YouTubeblad en ook op ons Facebookblad. Deel asseblief hierdie aankondiging met die vriende en met die medegelowiges. Tot dan, Godsryke seën.